Antieke wysheid en moderne wetenskap sê dat 'n lewe saam met God ware vreugde en vervulling bring. Spreuke 5 van vers 22 tot 23 waarsku ons dat die sondaar raak vasgevang in die bande van sy eie sonde, maar dat Christus vir ons ware vryheid bied. Die wêreld beloof geluk deur rykdom, roem en plesier, maar dit los 'n mens leeg en gebroke. Studies en selfs die Bybel wys dat hegte, liefdevolle verhoudings die grootste bron van geluk is. Prediker 4 sê twee is beter as een, want as die een val, help die ander een hom op. Maar die sterkste verhouding van almal is om 'n verhouding met Jesus te hê. Hy vul ons lewens met vergifnis, liefde en genade. Dankbaarheid verander alles. Studies wys dit verbeter jou gesondheid. En die Bybel sê wees altyd deur bly, bid sonder ophou en wees in alles dankbaar. 1 Tessalonisense 5. Jeremia 29 herinner ons God se plan vir jou is goed en hy gee vir jou 'n hoopvolle toekoms. Blywende vrede en geluk kom nie van wêreldse dinge af nie, maar van 'n diep vertroue in God se goedheid. Moenie wag vir later om hom te volg nie. Prediker 12 sê: Onthou jou Skepper in die dae van jou jeug en begin sommer vandag. C.S. Lewis het dit mooi gestel. Jy is nooit te oud om 'n nuwe doelwit te stel of om 'n nuwe droom te droom nie. Maar jy is ook nooit te jonk om God te dien en te volg nie. Ware geluk, 'n ware skepingsdoel en blywende vreugde begin by een besluit: om jou lewe aan Jesus toe te vertrou. Moenie die stryd of die strik van die duiwel val en dink dat jy eers jou lewe moet geniet voor jy God aanneem nie. Dis die grootste leuen wat daar is. Jou lewe begin eintlik wanneer jy Jesus aanneem en die Vader toelaat om in en deur jou te leef.